Mila Muis en die verlore sterretjie. Een aand toe die maan blink oor die veld, kom Mila Muis uit haar kliphuisie gekruip. Skielik sien sy iets wat glinster in die gras. Sy hardloop nader en roep verbaas: "Ag nee, dis 'n sterretjie. Jy hoort mos in die hemel." Die sterretjie sug: "Ek het afgeval toe ek te hard gewink het vir 'n maatjie daarbo. Nou weet ek nie hoe om terug te kom nie." Mila dink vinnig. Sy kan dit nie alleen doen nie. "Ek weet, ek sal my twee voeltjie vriende roep." Sy roep hard: "Pikkie, Flappie, kom, help!" In 'n oogwink fladder Pikkie die voeltjie en sy maatjie Flappie nader. Mila verduidelik die plan. Hulle bind toe 'n dun toutjie vas aan die sterretjie en dan aan die twee voeltjies se pote. "Reg, maatjies," sê Mila, "vlieg so hoog as julle kan." Met groot gesoeg vlieg Pikkie en Flappie op, hoër en hoër, totdat die sterretjie weer sy plek tussen die ander sterretjies kry. Die hemel het sommer nog helderder begin skyn. "Dankie, Mila," roep die sterretjies bly. Daardie aand het Mila weer in haar kliphuisie gaan lê. Sy glimlag toe sy die sterretjie sien. Hy het vir haar 'n oogknip gegee.